Goeiedag. Ek ry nou die dag verby 'n verkeerslig. En duidelik het iemand se voertuig hard met hom kontak gemaak, want die arme ding lê plat op die grond, die paal heeltemal gebuig. Maar die wonder van die saak is dat hierdie verkeerslig nog steeds werk. Hy slaan nog steeds oor van groen na oranje na rooi, al lê hy plat op die grond. In daai oggend dink ek, wow, vandag voel ek so effens platgeslaan. My energievlakke is laag. Ek het dalk teleurstellings beleef. Ek het dinge wat nie uitwerk nie. Ek voel net oorweldig bietjie deur die lewe, deur my verantwoordelikhede. En daar's 'n stukkie van my wat eintlik net wil sê, kan ek net omrol en doodspeel, net so vir 'n week lank. Maar weet jy wat? As ek steeds kontak maak met my oorspronklike energiebron, met my lewensbron, met my Here, dan hou hy my in stand. En selfs daar waar ek voel ek plat en onbruikbaar lê, kan hy my nog steeds gebruik en kan ek nog steeds ietsie doen. Ek dink nie dis altyd wat ek wil hoor nie. Partykeer wil ek net bietjie tyd af hê. Miskien voel jy ook so. Maar weet jy, is dit nie 'n genade dat die Here ons steeds bystaan, selfs in ons platste tye, en ons nooit alleen laat nie, en nog steeds daar is vir ons? En miskien moet ek in my tye wat ek voel ek het so min om aan te bied, net weet dat as my liggies aanhou van kleur verander en ek steeds doen wat ek moet, al is dit op die laagste moontlike vlak op die grond, iemand sien dit raak, vir iemand beteken dit iets. Mooi bly.